maak met werkstress. Verloor jy slaap en hare weens werkstress wat eenvoudig nie wil opklaar nie? Welkom bij volwassenheid. Ongelukkig het ek nie vir jou 'n kits oplossing om jou werkstress te laat verdwijnen, nie, maar ek het vir jou 'n paar wenke om jou spanning te verminder. Dit strek van 'n eenvoudige tel tot by 10 om klein oorwinnings te behaal, tot praktiese wenke om te verhoed dat jou kollegas die gesig van 'n draak moet aanskou. Spanning kan so gereeld voorkom dat dit net soos nog 'n deel van jou werk begin voel. Wat baie mense egter nie besef nie, is dat aanhoudende spanning oor die lang termijn baie nadelige gevolge vir jou loopbaan, sowel as jou gesondheid kan inhou. Peter Jones, 'n skrywer van The Job Network, stel die volgende voor om te verhoed dat jy handdoek ingooi. Tree op, moenie bloot reageer nie. Kom tot 'n stilstand voordat jy optree. Neem 'n oomblik om die stresfaktor voor jou te assesseer. Hoe meer jy dit oefen, hoe minder sal die streshormoonreaksie inskop as daar iets nuuts op jou tafel beland. Moenie vergeet om asem te haal. Wanneer jy gespanne is die kans goed dat jou asemhaling ook daaronder lê. Neem elke uur 'n minuut of twee, of 'n paar minute na stresvolle vergaderings, om seker te maak jy neem 'n paar diep asemteë. Asem in, asem uit en herhaal. Sit regop voor jou rekenaar. Jou postuur kan natuurlik ook jou werk beïnvloed. So let daarop dat jy altyd mooi regop voor jou rekenaar en telefoon sit. Stel bereikbare doelwitte vir jouself. As jy onredelike doelwitte vir jou stel, sal jy dit nooit 100% kan bereik nie. Dit gaan jou ontmoedig en jou produktiwiteit belemmer. Skakel onderbrekings uit. Voortdurende onderbrekings belemmer jou produktiwiteit. Om onnodige onderbrekings te verminder, kan jy jou foon vir 'n ruk van die mikkie afhaal en kennisgewings van jou e-pos afskakel. Al is dit net vir 'n uur of twee. So kan jy maklik jou produktiwiteit verbeter. Stel 'n daaglikse skedule op. Sit aan die einde van 'n dag 'n paar minute opsy om vir jou 'n rowwe skedule op te stel vir die volgende dag. Kyk hoe jou dag gaan lyk en hoe jy dit gaan aanpak. Sien om na jouself. Moenie die krag van 'n goeie nagrus en 'n gesonde dieet onderskat nie. Dit kan wondere verrig vir jou gemoedstoestand. Prioritiseer, prioritiseer, prioritiseer. Nie alles wat op jou lesenaar beland kan 'n rooi warm dringende prioriteit wees nie. Besluit watter van jou take werklik topprioriteite is en dan pak jy dit eerste aan. Om te besef dat nie alle projekte en krisisse gelyke gewig dra nie, is 'n goeie stap na stresstremming. Laastens, maak seker dat jy altyd jou gunsteling koffiesoort byderhand het. Wanneer die druk te veel raak, is 'n lekker koppie koffie die beste medisyne.